Kom ons praat 'n bietjie oor kerksiektes. Kerksiektes is wat onderliggend broeiend is die oomblik wanneer die gemeente en die leierskap van die gemeente hulle oë van die kruis van Jesus afhaal en van hulle primêre missie om disippels te maak. Dan dadelik is dit asof die vyand sy kieme en sy virusse in die gemeente plant om hom siek te maak. En ek en jy moet op die uitkyk wees. En hierdie is die goed waarteen ek en jy moet stry en waarteen ek en jy moet veg. Ek wil vir jou die kerksiektes noem. Hier is die basiese kerksiektes. Siekte nommer 1 is kerkisme of denominalisme. Wanneer dit vir ons meer gaan oor die denominasie waarin ek is of in die kerk waarin ek is, in kompetisie met ander kerke of ander denominasies, as wat dit gaan oor Jesus en die koninkryk van God. Die tweede siekte wat baie keer voortkom, is mensgerigtheid. Wanneer dit gaan oor menslike goeders, om mense tevrede te stel, goed in die dienste inbring wat mense trek, liewer as om mense by Jesus uit te kry. Die derde siekte is programgerigtheid. Wanneer dit meer gaan oor die program as dit wat die program veronderstel is om te doen. En baie keer het 'n mens 'n program wat al jare aangaan, 'n mens doen dit omdat 'n tradisie is, maar daai program het geen funksie binne die koninkryk van die Here nie. Die vierde siekte is ongedissiplineerdheid. Dis wanneer elke ou net doen wat hy wil en die gemeente gaan net aan en elke ou gaan net aan op sy eie paadjie en doen net wat hy wil. En dan kry 'n mens wanorde in die kerk. En dis 'n groot siekte wat gelowig, ongelowig is, wegstoot van die kerk af. Siekte nommer 5 is siek leierskap. Dis wanneer die leierskap nie die Here dien nie of wanneer die leierskap self in sonde is en self hulle oë van die Here afgehaal het. Siekte nommer 6 is wanneer daar getalle gejaag word ten koste van die koninkryk van die Here. Wanneer dit gaan om stoele volgesit te kry, liewer is wat dit gaan oor om mense by Jesus uit te kry. Die sewende siekte is 'n groot siekte van ons tyd en dit is onbetrokkenheid. Dit wanneer mense eintlik net elke Sondag kerk toe kom om hulle gewete te sis, hulle doen maar net die kerk ding want dis wat hulle geleer het uit tradisie uit, maar hulle harte is nie meer by die Here nie. Hierdie is die 7 kerksiektes. Hierdie kerksiektes is baie gevaarlik en maak dat die kerk oor tyd doodgaan. Ons sien dit in die gemeentes, in die 7 gemeentes ook in Openbaring, hoe Efese en van die ander gemeentes hulle aandag van dit wat werklik belangrik is afgehaal het en hoe hulle oor tyd gesterf het. Hier is die einde van hoofstuk 5. Ek wil jou vra om terug te gaan in jou boek, alles in te vul wat jy nog nie ingevul het nie en seker te maak jy het al die verse gelees. Doen asseblief ook die huiswerk. Dit sal vir jou help om 'n dieper insig te kry oor die kerk en die sake van die Here.